Goedemorgen, broers en zusters. Ik heb er nogal gewonnen wie vanochtend gaan opdagen voor die kerk. Toen heb ik een klomp gezichten en mensen voor mij gehad, maar wie is baie van jullie wat in die lijstje was? So, baie van jullie is een totale verrassing. Dat is een grapje hoor. Nee, dit is lekker dat jullie hier is. Ik zie een klomp mensen wat terugkomen van vakantie af. En, ach, hoe lekker is het om terug te wezen in die kerk, en ek sien in die weke wat kom, hoe die kerk vol raak. Die 21ste januari is Rupert de Koningse bevestiging, en ek geloof dat as die sondag na die skole geopen het, gaan ons sommer vol kerk hê. En wat een voorreg is het hier, ek sien so uit na die gebeure in die kerkjaar wat voorlê, ons 40 dae veldtog wat in februari begin. En mag het so wees dat ons gemeentelike jaar, dat het vol hoogtepunte sal wees.
Ik heb nu een paar gesprekken al met Rupert gehad. En ik zie hoe hij voorzichtig is, en dit is recht so, maar hoe hij ook met nieuwe inspiratie en inzichten leef en kom naar ons toe, en ik zie ook daarna bij je uit. Mag het voor elkeen van jullie een mooi jaar wees, niet net in termen van je gezondheid en materiële voorspoed en al die soort goed nie, maar ook in termen van jouw geestelijke groei, die diep verhouding met God, dat het zal groeien, dat het zal mooier raak, inniger, hechter, dat daar in jouw verhouding met God een verinniging zal blij plaasvind. En ik hoop dus deel van jouw nieuwjaarsverwachtingen, dat je nabij aan die Heere zal komen en dat het goed zal wees. Ik wil geluk sê vir allemaal wat verjaar in die week wat kom, mag het vir die wat verjaar, die wat ook online inskakel, wat verjaar, mag het een mooi dag wees, ook vandag, die wat vandag verjaar, en ek wil speciaal geluk sê vir Nico, my seun Nico, Nico verjaar vandag, dit is vandag sy dag. Nico, ons hoop dat die dag vir jou heerlik sal wees, en dat jy sommer een spoggerige jaar sal hê, hoor. Ons is so verskriklik trots op jou. Ek het, ek wil graag daaroor sê, ons seun het die 9de januari, december getrou, ons jongste seun Nelis. En ons het 'n heerlike onthaal gehad, dankzij natuurlijk dat die skoonmense wat het gereël het. Dit was absoluut fantastisch geweest. Ons het dit verskriklik geniet, en ek was, soos al die ander gasten kon ons nou net sê, dit was besonder goed gereel en mooi, en dit was heerlik om al van deel te wees, vir alles wat nou jou eie kind is, wat nou daarin is. En dat was een lieflike dansplek, en ek gaan nou later oor die thema een beetje meer sê vanoggend. Het was een lieflike dansplek. Laat ek net eers sê, Elsa het gesing in die kerk, die dienst het ek gehou, maar Elsa het gesing en ek kan nie vir julle sê wat daar gebeur het toe die vrou sing. Sy het absoluut soos 'n engel daar gesing, en ek, Elsa, nogmaals dankie. Maar die, van die wonderlike van die eredienst, die onthaal was prachtig en gesellig, en die bruid was so gelukkig, en toe is die dans, en die eerste dans na die bruid en die bruidegom gedans het, het Nico die bruid gevat, en toe die bruid sy brieke losgemaak en met haar gedans, dat sy reg is vir die aand. En daarna het sy nog nie weer opgehou dans. Nico ook. Hier op een stadium kom jy en sê ons, wow, kerels, nou moet ons huis toe gaan. Dit is dan die eerste gelei. En dan kom haar tweede en derde. Het was fantastisch. Nico, ons is so trots op jou. Papa en mama is net so trots op jou. Ons dink jy is ons wonderlike kind. Ons is absoluut trots op jou. En so bly dat jy deel is van ons leven. Is daar nog mense wat vandag verjaar in die kerk? Ek is so bang, ek maak nou hier een baie persoonlike ding. Niemand hier, steek hand op, niemand hier. Vrienden, kom ons neem ook kennis daarvan, dat daar een paar van ons lidmate siek is. Tannie Mimi de Tooi van Oude Westhof, Willie Lambrechts van Oude Westhof was baie siek, steeds in die hospitaal, en om Kempie Reder, hy het een lichte hartaanval gehad, om Kempie wat altijd hier sit, julle ken vir om Kempie, hy is in Dribbelwil met die kliniek, ons geloof het sal beter gaan met hom nou, ons vertrou dat hy sommer mooi gezond sal raak. Vrienden, julle moet maar laat weet as daar nog mense is wat aandag nodig het, ons is hier vir hulle. Kom ons buig. Hemelse Vader, ons wil graag vir u verheerlik, ons wil sing tot eer van u naam, ons wil bly wees, Here, ons gaan nou sing en u verheerlik met kersliedere, en ons gebed is, Here, dat u ons ook daarin sal seën. Maar Here, ons wil eintlik in hierdie oomblik ons tot u wend, ons wil ons harte tot u wend, met meer as woorde, wil ons met ons harte sê, ons behoort aan u, Here,
En ons gaan die nieuwe jaren in met vrymoedigheid, omdat ons aan U behoort. U is ons vreugde. U is die bron van ons leven. U is die fontein van alles wat goed is. U is die fontein van vreugde. U is leven. In U is daar leven. Daarom aanbid ons U en ons prijs U naam. Ons loof U, Heere, want het kom U toe. Seën ons nou, Heere, in ons lof en aanbidding, zodat U verheerlik mag word. Amen. So die Heere groet jou vanoggend, met sy seën groet, as hy vir jou sê, genade vir jou, en vrede. Ons gaan nou sing, ons gaan al die voorsangliedere sing, en ons gaan ook dan, ons gaan eerst die voorsangliedere klaarmaak, as hulle weer aankondig. So kom ons sing Herders op die open velde, en kersliedere. Gister was die 6de januari, dus die Oosterse kerk, groot Oosterse kerk in die wereld, is een kersfeest gister gewees. Die Epifanie, Epifanie beteken die verskyning van God in die wereld, en ons is nog in die kersfeest tyd, so kom ons sing nog van die Jesus wat gekom het. Thank you.
liedere van Kersfeest het een feestelijke ondertoon. Die Kersfeest is een feest. Dat is die feest van Gods openbaring aan ons. Dat is die feest van sy kom naar ons toe. Sy omarming van mensen. Ons gaan vanochtend praat oor die feestkarakter van ons leven. En ons gaan daar oor dink, en dis die thema van ons dienst. So kom ons staan en dan sing ons vreugde, vreugde, juig van vreugde, want ons heiland het verrys. Die seun wat gekom het, weet ons het gesterf en opgestaan. Wat een rede tot vreugde, die oorwinning wat hy behaal het, wat ook ons oorwinning geword het. Hoe wonderlik. Kom ons staan en sing ons met oorgawe, vreugde, vreugde, juig van vreugde. Lekker lied om te zingen als er met zijn hart vol vreugde is, dan geef het woorden daaraan en vlerken aan jouw vreugde. Vrienden, ons ken die evangelie, ek dink hier is baie min mense in die enige, glo amper enige nie, wat nie die evangelie op een manier ken nie. Wat weet dat die evangelie begin met Godse openbaring aan die begin, en hoe God homself ook sy wil openbaar door die wet wat hy vir Moses gegee het. En die wet, hoe die wet door Jezus niet geïnterpreteerd wordt en voor ons nieuwe betekenis krijgt, is altijd voor mij verstommend. Het is voor mij ongelooflijk hoe Jezus wet voor wet al 10 van hulle vat en op een manier daar een vollere betekenis geeft. Baie breer, baie groter als wat aanvankelijk geïnterpreteerd is in de wettische zin van klein reeltjes en so aan, sê Jezus, nee, dit gaan oor jou hart, dit gaan oor jou gesindheid, dit gaan oor jou hele levensstijl, dit gaan oor jou benadering, dit gaan oor hoe jy verstaan, wat menswees is. Daarin word die wet vervul in ons levens, wanneer ons een nieuwe oriëntatie het, en niet dink en niet leef. En dan sê Jezus, daar bly steeds in die interpretatie van die wet, is daar twee kerngoed, waarin ons vasthou, en julle weet wat het is. Ons liefde voor God en ons liefde voor mekaar. En die wijze waarop hy, Jezus dit sê, laat eindelijk baie min ruimte voor compromis. Dat is eindelijk omvattend. Hij sê ons, die Heere ons God lief met alles, met ons denken, met ons hart, met alles. Met ons hele verstand, met alles. En ons moet mekaar lief hê soos ons onszelf lief het. Dit is amper een totale kategoriese ding, dat als jy mens is, als jy Christen is, dan moet jy volledig jouself oorgee in jou liefde voor God en jou liefde voor jou medemens. Wat ons elke keer laat steier en sê, Heere God, wie is ek dan voor u? Wie is ek dan voor u? Als dit die heilige wil is. Dit kan toch hier. Ik ken mij toch hier. Ik ken mij toch dier en dier. Ik weet toch dat het hier in mij is. Om
vir u volledig lief te hê. En my naaste soos myself nie. Here, hier in my is dit nie. Dit is nie in my gedagtes volledig so nie, dit is nie in my optrede so nie. Dit verander niks aan die wet nie. Dit is die wet, dit is die heilige wil van God. Maar in daai verhouding met God, in daai oriëntasie aan God, wat ons groei hierin, in ons gehoorsaamheid, in ons toewijding, waar ons verlang daarna, om volledig aan God gewy te wees, vir God bo alles lief te hê. Ons verlang daarna, ons streef daarna, en selfs daarin val ons tekort, skiet ons tekort in ons strewe, maar dit wil ons vanoggend weer vir die Here sê, Here, ons verlang daarna, ons wil so graag, volledig aan u gewy wees, en aan mekaar. Maar so ver ons tekort skiet, Here, bely ons. Ons bely ons sonde. Ons bely daai tekort skiet. Kom ons doen dit vanoggend. As ons lied 508 sing, in die tweede vers sê, sonde woed met alle mag. En sonde is my selfgerigtheid. Dis die ek in my. Dis die eie ek wat verhoed dat alles aan God gewy word. En ek my medemens so lief het soos ek moet. Die ek ding. Dit woed met alle mag. Daarom is ek onrustig soms. Maar dit laat my na u verlang. U het alles vir my vuil. God my rots van ware. Kom ons sing die twee versies. Wat ons gesê het vir die Here is dat Here, dit is nie in my nie. My heil is in u, my rots. Here, ek staan op u vergifnis, ek staan op u genade, want ek weet dit is nie in my nie. Ek het dit nie in my nie. Daarom, Here, daarom kan ek juig, omdat u is wie u is, hierdie God van vergifnis, hierdie God van genade. Daarom kan ek bly wees. Nie omdat ek so goed is nie. Selfs die vreugde is nie in my nie. Dit kom van u af. U is die bron van my heil. Wat 'n waarheid. Dis wat die evangelie ons leer. En daarom gaan ons nou reageer deur te sing oor God se genade. En die woorde is, daar is geen grens aan die gunse genade. Ons gaan dit tweemaal sing. Thank you.
Ja, Heere, dit wat ons sing is die belydenis van ons hart. U is die rots waarop ons staan. En ons kan net met vreugde sê, daar is geen grens aan die genade. Daar is geen einde daar nie. En daarin vind ons vreugde. In die wonder daarvan dat u jezelf van ons verbind het. En Heere, dat ons op u kan bou. En dat wanneer ons op u bou, Heere, daar constantheid is. Die constantheid van u trouw. Het is ewig, het is vast. Ons loof en ons prijs in naam daarvoor, Heere. Zo, Heere. Daarin vind ons vrede, daarin vind ons kracht. Verlede week het u dier die woord kom sê, daarin is daar hoop in u constante teenwoordigheid. Heere, en nou is ons gebed dat u ook dier die woord vanochtend met ons sal praat. Ons is aan die begin van een nieuwe jaar. Dis kersttijd, en hier in die kersttijd, Heere, is ons so bewust daarvan, dat daar vir ons nieuwe uitdagings is, nieuwe geleenthede, nieuwe oomblikke waarin ons vir u kan verheerlik. En dat daar nieuwe moontlikhede sal wees in hierdie nieuwe jare. Heere, trouwens, elke oomblik is een moontlikheid. Maak die saak wat ons omstandighede is, en ons wil vanoggend onsself so oriënteer, dat ons die moontlikhede sal aangryp om vir u te verheerlik met ons lewe. So, Heere, ons wil het graag doen, wat kom u toe. Het is ons diepste behoefte om u te verheerlik. En Heere, ons weet, wanneer die kinders u verheerlik, dan gebeur daar klomp goed, reg en gerechtigheid geskied, vrede word gemaakt, liefde word bewys, sorg word betoon, armes word gehelp, kinders, Heere, word gelei, begelei, bejaardes word getroetel en versorg, stikkendes word aan die hand gevat. So wil ons u verheerlik, Heere, soos u woord vir ons leer, met vreugde wil ons u dien. Daarom bid ons nou, Heere, dat u deur die woord sal kom en vir ons so sal inspireer, en dat het duidelik sigbaar sal wees waarmee ons besig is. Ons prys u naam, Heere. Amen. So, ons gaan aanvanklik lees uit Filippense 4, om een of ander rede het ek die tekst nie daar ingesit nie. Ek is jammer, dit is net 'n oorsig. Filippense 4, ons gaan daar eerste vier versies lees. Vier, vijf versies. Filippense 4. Julle kan ook in julle Bybels blaai na Psalm 30 toe, want ek gaan dit nou lees. Psalm 30, kan jy ons ook opsoek. Ons lees eers uit Filippense 4 uit. Daarom, my broers, julle vir wie ek lief is en na wie ek verlang, my vreugde en my kroon. Is die mooi nie? My vreugde, julle is my vreugde en my kroon. Geliefdes, staan dan so vas in die Here. Ech, dis mooi hoe hy met die gelowiges praat, nê? Dis sy vriende, dit is sy geloofsvriende in Filippi. Julle vir wie ek lief is, na wie ek verlang, my vreugde en my kroon. Geliefdes, staan dan so vas in die Here. Ek vermaan Euodia en ek vermaan Sintige om in die Here eensgesind te wees. Ja, ek vra jou ook, getrouwe medewerker, help hierdie vroue. Hulle het saam met my vir die saak van die evangelie gestry, ook saam met Clemens en my ander medewerkers, wie se name in die boekrol van die lewe staan. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby.
Laat julle vriendelijkheid aan alle mensen bekend worden. Die Heere is nabij. Hier is vreselijke belangrijke woorden. Hoor wat sê hy, verbly julle in die Heere, wees vriendelijk. Hoekom? Want die Heere is nabij. Moet oor niks bekommerd wees, jy maar maak en alles julle versoeken die gebed en smeking. En met dankzegging aan God bekend en die vrede van God wat alle begrip oortref, sal in Christus Jezus oor julle harte en gedagtes waak. Die thema van ons boodskap is vreugde. Laat ek net eerst ter achtergrond sê oor Filippense. Filippense is een van die vier briewe wat Paulus uit die gevangenis uitskryf. Dis tronkbriewe. So, dit sê al klaar vir jou klomp goed as iemand uit die tronk uit sulke mooi goed skryf. Vir sy geliefdes na wie hy verlang. Nou die mense van Filippi was sy hartsmense. Hulle het 'n wederzijdse verhouding van respect en liefde gehad, Paulus en die mense. Hulle het vir hom gesorg en hy was vir hulle ongelooflik lief. En mense hoor sommer die positieve trant in die brief. Hy is nie besig om vir hulle vast te vat, om met hulle te roei nie. As jy nou dink hoe Galasiërs 2 begin, daar hele strijd tussen Paulus en Petrus, dan hoor jy daar so 'n bietjie ondertone, maar hier hoor jy net ondertone en boontone van omgee en liefde en warmte. Die verhouding was so. Vrienden, in die English Standard Version of the Bible kom die woord joy of rejoice of joyful 430 keer voor. Die eenvoudige woord soek in die Bybel geef jou 430 woorde. In die Hebreeuwse Oud Testament is die woord vir vreugde is simcha. Die Oud Testament is vol van die lering dat daar vreugde in die Heere is. Nou, die verhaal van Psalm 30 is 'n verskriklike mooie illustrasie daarvan, van die vreugde wat daar in die Heere is en hoe ongeluk omdraai na vreugde toe. Ek gaan Psalm 30 net gou met u lees. Want dit is 'n baie goeie oud-testamentiese voorbeeld van vreugde. 'N Psalm, 'n lied vir die inwijding van die huis van Dawid. Nou, dit is vreselik interessant, ek het nou baie gelees hier oor die Psalm is later gebruik as 'n inwijdingslied, as 'n loflied. Maar oorspronkelijk het geskryf was deur Dawid, het eintlik ander inhoud gehad. En ek sal nou daarna verwys. Maar dis is het gaan, as het lied nou 100 jaar oud is, en dan wat hy gebruik van ander goed is, waarvoor oorspronkelijk geskryf en bedoel was. En die redaksionele opmerking word daar in die inleiding gemaakt. Hoor gaan die Psalm? Ek verheerlik die Here, want U het my opgetrek en U het nie toegelaat dat my vyande hulle oor my verheug nie. Here my God, ek het na U om hulp geroep. U het my gesond gemaak. Here, U het my lewe uit die doderyk laat opkom. U het my lewend gehou tussen die wat afdal in die put. Besing die Here, julle wat sy getroue volgelinge is en prys sy heilige gevierde naam, want sy toorn duur 'n oomblik, sy goedgesindheid 'n lewe lank. In die aand word daar aanhoudend gehuil, maar in die oggend is daar jubelkrete. Ek is die een wat onbesorg gesê het, ek sal nooit wankel nie. Hoor julle die dwaasheid? Hy sê, ek is al wat gesê het, ek sal nie wankel nie. Deur u goedgesindheid het u Here my so sterk soos 'n berg laat staan. Verberg u u gesig, as ek beangs. Na u Here roep ek, by my Here smeek ek om genade. Watter nut het dit as my bloed gestort word, as ek na die grafkuil afgaan? Sal stof u prys, sal dit u trou verkondig. Luister Here en wees my genadig. Here, wees vir my helper. U het my roukag in 'n koordans verander, my roukleere uitgetrek en my met vreugde omgord, sodat my hele wese u kan besing en nie stil bly nie. Here my God, ek sal u vir altyd prys. Nou die verhaal is eintlik 'n verhaal van 'n man wat baie geglo het eintlik in homself. Ek sal vas staan vir altyd. En toe siek geraak het. Bitterlik siek, dodelik siek. En toe gesond geraak het.
En toe sê hy, as het nie vir u was nie, dis nie ek nie, as het nie vir u was nie, die lof kom u toe. Al die lof, al die eer kom u toe. Maar, hier is een proces wat David beskryf. Eerst van sy geweldige grootheidswaan, dan van sy indye storting. Hy moes eerst dan geestelik gesond raak, en dan word hy fysisk gesond, want dan weet hy, waar kom die genesing vandaan. Telkens hoor ons dat David met sy dankbare vreugde oor die vergifnis, in die ander psalms, ons ken psalm 51, hoe dankbaar hy is vir die vergifnis, in psalm 51, wat hy ontvang het, nadat hy troubreek gepleeg het. Daar ongelooflike dank aan God, vir vergifnis en genade. En andere sing hy sy lof en sy dank uit oor oorwinnings wat hy behaal het, oor uitkomst uit nood wat gekom het van die Here sy hand af. Dan dans hy voor die Here, en terloops hy dans voor die Here. Ons hoor aan mekaar van hoe David en sy mense gedans het. Ek wonder wat ek hier waar die dinge in die christelike ethiek gekom het, van dans wat, wat nie heeltemal so goed is nie. Ek onthou, toe ek op die, begin studeer het op Stellenbosch, was gelukkig ek, daar was ouwe studenten al toe, wat amper klaar, finaal klaar gemaakt het, het die professore het goed gedink om hulle te laat teken dat hulle nie sal dans nie. Onthou julle dit? Moet ek nie afdwaal van my preek af, maar ek voel, wat 'n sottelikheid is dit? Wat vir jou iets sê, van wat het beteken as een mens wetties begin verval, dan maak jy al hoe meer reels, en wette, ne. Die dominee mag jy dans sien. Die dominee mag jy dans sien. Ek onthou, ek was een waarnemer gewees, ek was al so'n jongster gewees, toe was ek aan oudsoring in die gemeente. En toes daar een algemene synode in Bloemfontein. En toes ons so'n paar klomp jong dominees, maar ons is nog nie afgevaardig, en ons is nog nie so, dat ons kan na synode toe gaan. Ja, die tijd is jy so jong, as jy in elk geval nie by die synode gekom. Toe besluit ons, ons gaat ry, want daar is een paar interessante debatte wat ons wil gaan luister. En ons klim in ons kar, soms soos jongman en nou is, jy spring in die kar en ons ry Bloemfontein toe. En toevallig die dag, ons het dit nie eens geweet, is daar gesprek in die synode oor dans. En die synode besluit toen net daar die dag, maar dans is regtig die sonde. En die volgende ochtend, toes die Volksblad, die Koran daar se voorblad, die ding wat hulle uitsit, in die straatpale, en die kerk sê, dans is die sonde. En toe ons die ochtend inkom in die synode saal, toes die hele verhoog voer, vol straatplakate, het een of ander stout dominee of ouderling gegaan en die plakate hier voor die ding is neergesit, dans het hier meer sonde nie. Hoe kan dans sonde wees? Ek verstaan dit daar baie min van. Behalwe as jy baie eng opvatting het, baie eng opvatting oor seksualiteit en intimiteit, ja, so, David dans voor die Here, hy dans met die gemeenskap saam, hulle dans, hulle is letterlik in die straat optogte besig om te dans voor die Here, wanneer hulle jubel, wanneer hulle vrygespreek is, wanneer hulle verlos is, wanneer hulle uitkoms gehad het, dans hulle voor die Here en jubel hulle dankbaarheid en vreugde uit. Hy sing hier in Psalm 30, eet my rouklag in nou koor dans verander, my rouklere uitgetrek, en my moet vreugde omgord, sodat my hele wese, ek kan besing, en nie stil bly nie, Here my God, ek sal die vir altyd prys. In Grieks is die woord vir vreugde, gara. Nou gara kom van die selfde stamwoord af as charis, wat genade of, ja, genade beteken. Die Grieke het verstaan, dat vreugde sy oorsprong in genade is. Wanneer mense aan mekaar genade bewys, dan is daar vreugde.
Nou natuurlijk, als jij dan nou een Christen is en je ontvangt zoveel genade, dan is die logica ons daarvan dat er ontzaglijke vreugde in je leven moet wees. Je krijgt zoveel genade. Ons het zo pas. Vanochtend het ons hier, toe ons vaste rots gesing het, en daar is geen einde aan die guns en genade nie, het ons dit gesing en bevestig. Ons is mense wat begenadig is. En die logica van die taalverskynsel is, uit genade uitkom vreugde. Die heel pad vreugde. Die heel pad genade, die heel pad vreugde. Die heel pad Godse goedheid, die heel pad vreugde. Die constante in ons leven is Godse genade. Daarom is daar constante vreugde, wat in ons doen en laten sigbaar moet wees. Maar hier is een belangrike ding oor vreugde in die Bijbel, wat een ouwe baie mooi tussen die lijnen moet lees. Een mens moet een onderscheid maak tussen plezier en vreugde. Tussen joy en happiness. Die Bijbel gebruikt die altijd die woorden als wisseltermen, maar een mens kan gauw afleiden dat daar toch een verschil is. Julle sal onthou dat Paulus in die tronk in Filippi, diezelfde gemeente waar hij schrijft, daar was een tronk, in Handelinge, julle ken die story in Handelinge, waar hij in die tronk gegooid is en waar hij en Silas in die tronk gesing het. So die gemeente, hulle het nie dit vergeet, dit is nie lang terug heen. So hulle verstaan as hy praat oor vreugde, is dit nie net vreugde wanneer daar iets gebeur het wat jou happy maak. Dis vreugde, selfs wanneer jy in die tronk sit. En ek kan nie beloof, die tronke van daai tyd was nog nie een klein hotelletjie. Dit was moeilik, hulle was in boeie en moeilike tye gehad. So die Filippense verstaan dat die vreugde waarvan Paulus praat is meer as maar net dat iets lekker gebeur, soos plezier wat ontstaan het. Dis vreugde waarvan Paulus praat, selfs ook te midden van moeilike omstandighede. Iemand sê, joy is that kind of happiness that does not depend on what happens. It does not depend on what happens. Dat is baie goed wat plezier verskaf. Maar die constante vreugde wat Christene moet hê, kom van een constante stroom van genade van God. Die Westminster Confession is soos ons katechismus en geloofsbelijdenis, Nederlandse geloofsbelijdenis, is die Westminster Confession een belijdenisskrif van die Lutherse kerk. Ongelooflike belijdenisskrif, baie krachtig. En die eerste vraag in die belijdenisskrif van die Westminster Confession is, what is the chief end of man? Wat is die hoofdoel van menswees? So begin die belijdenisskrif. Man's chief end is to glorify God and to enjoy him forever. Hoor julle? Man's chief end is to glorify God and to enjoy him forever. Geloofsvreugde is om God te verloof, te verheerlik, en om God te geniet. Sy goedheid, sy guns, sy genade, sy wese, sy heiligheid, meer is wat hy gee, wie hy is, te geniet. Vrienden, ek moet een belijdenis doen, toe ek nou oor die goed weer dink en skryf, en gister baie daar oor gedink, toe dink ek by myself, liewe aarde, toch, wat doen ons, wanneer ons, en natuurlijk is daar aan die kant, soms aan die evangelie, wanneer het gaan oor leiding en sonde en al die goed, maar, het ons hier die middellijn van die spectrum van gemoed, stemminge voor God, geskuif dat ons eindelijk van godsdienst een beetje van een sombere saak maak. Godsdienst is nie een sombere saak nie, dit is een saak van sing en bly wees, dit is een saak van vreugde, dit is een saak van lof. Godsdienst is per definitie een saak
van vreugde voor die Heere, van sing en van dans. Sjoch, ek wil met julle oor 'n baie praktiese emosionele ding praat. Ek en Aletta het in ons opvoedingsperiode van ons kinders, en ek wil nou nie te veel in praktiese daaroor sê nie, maar het ons 'n baie slegte tyd gehad met 'n kind met skeidingsangs. Ja, ek weet nie, julle het seker al te doen gehad daarmee. Ag, almal wat kindertjies meer bekend is, klein kindertjies, weet wat 'n skeidingsangs. As die mama 'n kindjie los op 'n plek en daar is hierdie geweldige reaksie by die kind. Amper 'n oordadige reaksie. Rou emosie. Tantrum, heeltemal, amper gek. Omdat kleintjies eintlik geprogrammeer is diep in hulle onderbewuste dat hulle leef in hierdie verbondenheid met mama en papa. En as daar dan skielik skeiding kom, skop daar hele onderbewuste in wat sê die moeilikheid. Die angs word geaktiveer. Wat sal gebeur as ek alleen is? En dis baie keer nie in taal gedoen nie, dis net emosie. In ons onderbewuste laai nie taal op nie, maar emosie. En die oordrewe reaksie van skeiding, op skeiding, speel dan uit in 'n emosionele gewelddadige optrede van 'n kind. Natuurlik is ons so dat ons nie wil skei van die persone wat vir ons vrede gee en lewensruimte en liefde en goedheid nie. Dis ook wat gebeur wanneer ons maats verloor. Daai diep vanuit ons onderbewuste kom daai ding op nie. Van nie verloor nie en nie skei nie. Die nabyheid van die ouer bring vrede en koestering. So as jy nou 'n skaal het, en op die een punt van die skaal, op die een uiterste het jy skeidingsangs, op die andere punt van die skaal het jy absolute blydskap oor ontmoeting, oor die terugkom, en daai ervaring wat ons nou altyd gehad, wanneer die kind terugkom, is daar net so oordrewe blydskap en reaksie en absolute opgewondenheid oor die versoening en die vrede, en daai versoening bring gemoedsrus en kalmte en vreugde. Die Christelike reaksie van vreugde is 'n reaksie op die versoeningsdaad van God. Om daar waar daar skeiding was en angs oor die skeiding, versoening te bring en te sê, jy is myne, o, jy is myne, o, ek is lief vir jou. Hier, naby my, is daar vrede, is daar ruimte om te lewe. Dis precies wat Paulus vir die Filippense skryf. Hy sê, verbly julle in die Here, hoekom? Want die Here is naby. Daar is die skeiding. Is nie nodig om angstig te wees oor God nie. Jy kan hom geniet, sê die Westminster Confession. Die idee is dat jy die nabyheid van God so geniet, dat jou dag en lewe vol blydskap is. Iemand skryf, joy is distinctly a Christian word and a Christian thing. It is the reverse of happiness. Happiness is the result of what happens of an agreeable soul. Joy has its springs deep down inside, and that spring never runs dry, no matter what happens. Only Jesus gives that joy. Henry Nouwen sê, Jesus reveals to us God's love, so that his joy may become ours, and that our joy may become complete. Joy is the experience of knowing that you are unconditionally loved, onvoorwaardelik liefgehê word.
and that nothing, sickness, failure, emotional distress, oppression, war, or even death can take that love away. Nothing. Dis in die liefde van God en in sy trouheid met sy liefde waar ons vreugde lê. Want gelowig is 'n kringloop. Dit is amper soos in die natuur. Met plante en die siklus van plante. Dit neem uit die grond, groei, blom, dra vrug en gee terug aan die grond. Jy kry liefde en guns by God. Jy leef in sy nabyheid. Jy groei, jy blom, jy dra vrug. Geur kom voort. Jy voed en jy gee weg en jy gee weg en jy gee terug aan God. Vreugde lê in daai siklus. En dit begin by God. Wat vir jou genade op genade op genade gee. So ek dink oor die jaar, ek dink geestelik oor die jaar. Uit die aard van die saak, dis ons by werk. Dit is nie net my werkie. As gelowige is dit ook my voorreg. Dit is ons allemaal se voorreg om geestelik te dink oor 2024. En ek sal nogal graag wil hoor hoe julle oor 2024 geestelik dink, wat jy hoop met jou sal gebeur in 2024. Maar as jy nou nog iets baie daaroor gedink het, is dit ook reg, maar almal ek vanoggend suggereer dat ons hierdie jaar baie sal dink oor die kwaliteit van ons vreugde, want die kwaliteit van ons vreugde gaan alles oor die kwaliteit van ons genade besef. En dat ons in die praktijk sal kyk, hoe speel daai vreugde uit? Hoeveel vreugde is daar in my huis? Hoeveel vreugde is daar in my huwelik? Hoeveel vreugde is daar in my gesin? Hoeveel vreugde is daar in my werk? Hoeveel vreugde is daar in my verhouding met my vriende? Hoeveel vreugde, hoeveel kere voel ek lus om te dans voor die Here? Ek onthou toe ek 'n tiener was, toe ek begin die eerste bewustelik verbintenisse maak om my eie geloofslewe. Ek het mos nou as kind groot geword in 'n Christelike huis en ek was 'n gelowige voordat ek kon kies of vra. God het my dit eenvoudig gemaak en ek was op 3 gelowig en op 5 gelowig en op 6, 7, 8 toe ek vrekstout geraak en maar ek was nog steeds gelowig en toe het hulle my amper middel deur geslaan. Ek dink hulle het en toe was ek nog steeds gelowig en toe hier op 14, 15 moes ek nuwe keuses maak want ek verstaan te goed anders. Jy weet, mense raak ons nou groter en jou brein begin werk en jy begin vra en jy kritiese vra. En in daai tyd onthou ek hoe vreugde my meegeneem het. Ek onthou ons gesing het. Ek onthou so 'n liedjie soos I've got joy like a fountain. Wie van julle ken die liedjie? Onthou julle die liedjie? I've got joy like a fountain. Ek wens ek kon goed sing. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. Maar het sommer so afbeat gehad, hoor julle? Want wat 'n lekker vreugde ding het nou nie so af en toe 'n lekker afbeat ook. En ons het dit gesing en so goed gesing dat ek nog vandag die liedjie onthou. En ons het 'n liedjie gesing, Rejoice in the Lord Always. Rian? Jy sal die liedjie ken. Rejoice in the Lord always and again I say rejoice. En dat is so aangegaan, is die kanon, hè? So aangegaan. In ons geestelike DNS, in myne in elk geval, was daar 'n goeie skoot, blydskap en vreugde. En ek moet vir myself sê, en jy moet besop om dit nie af te water, want jy leef in hierdie stikkende, sombere wêreld as Christen, en jy is geneig om jou vreugde te verloor. Ons is geneig om ingesuig te word in 'n stikkende wêreld waar ons met somberheid getooi word. En waar ons kop onderste bo leef, want in hierdie jaar is daar verkiesing in Suid-Afrika. O, God, ek bedoel, wat gaan nie met ons land gebeur nie? En wat gaan nie op die TV gebeur nie? En wat gaan nie op sosiale media gebeur nie? En hoe gaan ons hier ingesit? En daar is baie werk wat gedoen moet word. En ek het in my praktijk soveel werk en in my besigheid en daar is soveel druk en daar is soveel impakte op my en goed is so kompleks. Die wêreld raak al hoe meer kompleks. En in die proses kan 'n mens jou vreugde verloor, gewone vreugde, omdat God is. En jy hom geniet
as hierdie genadige God. Ook op 'n persoonlike vlak is daar goed wat ons vreugde wegvat. En ons kontra-aksie is om bly te wees in die Here. Daarin lê ons getuienis. Tydens Kersfees het ons soveel vreugde liedere wat ons sing. Ek hoor so steeds nog gereeld die Joy to the World weer, lied weer klink. Dis 'n lied wat in 1719 geskryf is deur 'n Engelse dominee Isaac Watts. Na aanleiding van Psalm 98, Joy to the World, the Lord is come. Let earth receive her king. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let all their songs employ while fields and floods, rocks, hills and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Repeat, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace and makes the nation prove the glories of his righteousness and wonders of his love and wonders of his love and wonders of his love. O, Godsvriende, ek as ek dit hoor, dan besef ek net, ons getuienis lê daarin, oor God se genade, dat ons vreugdevol leef met blydskap, dat ons dans en sing voor die Here. Wie sal glo in die genade van God, as hulle nie ons vreugde, selfs in die moeilikste tye kan sien nie? Dis nie ontkenning van die sware nie. Dis net 'n keuse wat ons maak, om ook in die swaar en moeilike tye waarin ons bevind, te getuig, o God, wie hy is, en dat ons hom geniet. Daar is soveel liedere, as ek dink aan Psalm 145, julle moet dit gaan lees, gaan lees toch Psalm 145, die ongelooflike lof van die Here. En dan gaan dink jy 'n bietjie oor die vreugde en die lof van jou bestaan, en dan verbind jy jou ook miskien maar daartoe, dat ons in hierdie nuwe jaar sal reageer op God, sy trou en sy liefde, met baie vreugde. Sidney Carter skryf in 1963, The Lord of the Dance, en ons het hom al baie in die kerk gespeel, I danced in the morning when the world was young, I danced in the moon and the stars and the sun, I came down from heaven and I danced on the earth. In Bethlehem I had my birth. En hy vertel die hele geloofsverhaal van Jesus as 'n dans van God in sy skepping. 'N vreugdevolle dans van God. Omdat God met vreugde sy mense kom omarm. Waarop ek en jy moet sê, ek wil saam dans en saam sing met vreugde. Amen. Here, dankie dat ons met vreugde kan leef, met blydskap, met 'n lied in die hart, wat U loof en U prys, omdat U is wie U is. Nie omdat ons so goed is nie, nie omdat ons soeke vrolike mense is nie, maar net omdat U so goed is, en omdat U gedans het na ons toe, en 'n groot kosmiese dans gekom het na die mensdom, en ons kom omarm het, met liefde en genade, met goedheid en met trou, vir ons kom sê, julle is myne, en kyk, ek bly naby julle, ek gaan julle nooit alleen laat nie, verbly julle in die Here, verbly julle, want die Here is na. Was geleentheid vir ons offergawes, maar voor die offergawes wil ek gou 'n skuifie wys. Daar's 'n skuifie. Ek sien dit op die internet. Sommige net so vinnige prentjie. Dankie, Rian. Ons kan gou die offergawe opneem. MUZIEK
Nou lees ek ook op so'n skyfie, hulle sê, as die vir mans was, hy so allemaal gedans het. Maar, en dit is waarschijnlijk waar, ek self is nie een goeie danser, so ek sukkel verskriklik met die ding met die voete. So ek is nou nie asof ek nou hierdie vreselike danser is nie, maar wele, ek verwonder my daaraan, dat mense dit wel kan doen. Kom ons gaan dans daar buiten, en dankie Elsa. Rian, dankie. Die lied. So ons gaan sing, lof sing die Heer, buig voor hom neer. Ek het net in die week het ek die Messias van Handel geluister en daar geweldig lof wat daar gebring word aan die koning, een groot koor op YouTube muziek. Ek het net gedink, joh, ek wil saam sing, jy is amper asof jy wil saam rechtop staan vir die lied, jy weet, vir die sing van die lied. Kom ons doen het ook, dan sing ons, lof sing die Heer, buig voor hom neer, bewys aan hom die eer. Laat elke mond om loof en prys en om erken as Heer. Sandra, julle kinders is hier uit Australië uit. Nieu-Seeland, waar bly julle? Jeug, is dit nie lekker nie. Ek wil net sê, vier dit in vreugde vir julle. En mag het vir julle baie besondere tyd wees. Johan, jeug, ek kry sommer lekker vir julle part, net om te dink julle is hier. Seën vir julle, mag die genade van die Here met julle wees. En ontvang daai seën vir oggend en gaan leef in vreugde. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die wonderlike gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met jou.